Galasiërs 4 vers 4 tot 6. Maar toe die volheid van die tyd gekom het, het God sy seun uitgestuur, gebore uit 'n vrou, gebore onder die wet, om die wat onder die wet was, los te koop, sodat ons die aanneming tot kinders kan ontvang. En omdat julle kinders is, het God die gees van sy seun in julle harte uitgestuur en hy roep Abba Vader. Ons geestelike bewuswording begin gewoonlik by die bewuswording van die toepassing van die eerste beginsels van geloof. Hier waar ons begin vertrou in God die Vader wat reeds die voorsiening en basiese materiële dinge in ons lewens in sy wyse raadsbesluite in plek gesit het, vir selfversorging en die bediening van diensbaarheid teenoor mekaar tot Vader se eer. So ook begin die onderskeid ontwaak in ons en ons begin sien dat Jesus nie die Ou Testament wet kom wegvat het nie, maar vervul het, sodat ons nie die straf daarvan moet dra, maar die genade in Christus Jesus verkry om elke dag weer te probeer wegloop van ou Adam natuur in Christus natuur in.